Vanoggend wil ek met jou praat met die gedagte, dis lente vandag. Ek weet nie of julle agtergekom het met die blommetjies en al hierdie goed. Jy weet, dit lig somme jou gemoed 'n bietjie. Is dit nie so nie, he? Jy weet, as jy daai reuk van die vers blomme kry en jy kry so nou en dan 'n ekstra chocolate en so aan, jy weet, dan is dit mos lekker. Nee. Maar net soos wat daar seisoene in die natuur is, is daar seisoene in mense se lewens, maar ook seisoene in die kerk. In die kerk bedoel ek die globale kerk, maar ook seisoene in gemeentes, soos ons inne. En ek ervaar in my hart, en ek het nou Vrydag met iemand gepraat, dat hierdie gemeente, let wel, in 'n nuwe seisoen geingaan. En dat dit 'n goeie seisoen sal wees, 'n lente seisoen, 'n nuwe begin, en dit is hoekom ek hierdie boodskap ook getitel het met nuwe begin. 'N nuwe begin wat gaan plaasvind in hierdie gemeente. Maar ook wil ek vir julle dit duidelik maak dat die Here besig is om 'n nuwe begin vir die globale kerk, sy kerk, te begin. En daarmee wil ek sê dat die Here gaan ons roep vanuit die kerk om kerk te wees. Ek weet ek sê 'n baie gevaarlike ding. Maar die rede hoekom ek sê is omdat die kerk, as jy gaan kyk na die kerk, dan sien jy het die kerk 'n instansie geword. Het meer 'n instansie geword as wat dit 'n familie en 'n fellowship moet wees, soos wat God dit wou gehad het. Maar ek wil hê jy moet saam met my blaai, en dit is wat ek in die persoon gepraat het Vrydag. Johannes 2, en toe die ou dit vir my vertel, toe dit vir my so oopgegaan. Johannes 2, ek weet ek het al daar uitgepreek, maar daar was vir my 'n nuwe betekenis rondom hierdie teksvers. Ek gebruik nogals hierdie teksvers, hierdie gedeelte, baie by troues, wanneer ek preek. Maar hierdie is vir my baie dieper oopgegaan, toe ek met hierdie persoon praat. En ons gaan nou lees van vers 1 tot vers 12. Op die derde dag was daar 'n bruilof by Kana in Galilea. En Jesus se moeder was daar. Ook Jesus en sy disippels is na die bruilof genooi. Toe die wyn opraak, sê Jesus se moeder vir hom, hulle het nie meer wyn nie. Maar Jesus sê vir haar, vrou, waarom pla u my? My uur het nog nie aangebreek nie. Sy moeder sê vir die dienaars, doen wat hy ook al vir julle sê. Daar het volgens die reinigingsgebruike van die Jode 6 klipkanne gestaan, wat elk tussen 2 en 3 metriat bevat. Dit is omtrent 40 liter. 1 metriat is 40 liter. So dan sê hulle, was daar 2 tot 3 metriat. So dit was wel 80 na 120 liter, wat daai klipkanne kon gevat het. Jesus sê vir hulle, maak die kanne vol water, en hulle het dit tot bo toe vol gemaak. Daarop sê hy vir hulle, skep nou daarvan uit en neem dit vir die hoofkelner. Hulle het dit geneem. Toe die hoofkelner die water proe, wat wyn geword het, het hy nie geweet waar dit vandaan kom nie. Hoewel die dienaars wat die water uitgeskep het, geweet het, roep hy die bruidegom en sê vir hom, 'n mens sit eers die goeie wyn voor en eers wanneer hulle begin dronk word, die van swakker gehalte. Maar jy het die goeie wyn tot nou terughou. Dit het Jesus by Kana in Galilea gedoen, die eerste van sy tekens. Hy het sy heerlikheid geopenbaar en sy disippels het in hom geglo. Hierna het hy sy moeder, sy broers en sy disippels na Kapernaum afgegaan,
maar nie lank daar gebly nie, tot sover. Ons sien in hierdie gedeelte, was Jesus en sy familie, sy male, na bruilof genooi, en julle weet wat daar gebeur het. Daar het iets gebeur, die wyn het opgeraak, en as jy nou lekker partytjie hou, dan raak sulke goed maar normaal automaties op. Maar weet julle, wat dit vir my vertel, is dat die wyn, ek gaan 'n bietjie vanmôre in 'n simboliek met jou praat, en die wyn simboliseer vir my van 'n era, 'n tydperk, wat tot 'n einde kom, 'n seisoen, wat tot 'n einde kom. En hoekom ek so sê is, want tog, alhoewel dit wyn was, het dit mense beïnvloed, maar sodra die wyn opraak, kan dit nie meer. Want nou, jy sien wat die hoof, die ceremonie monster vir die ou gevra het. Hy sê, hoekom sit jy eers die ou wyn op? Ach, en die nuwe wyn verlaaste, jy moet eers wag tot hulle dronk word. So daai die wyn het 'n effek gehad. Maar wat gebeur toe die wyn opraak? Kom Jesus se ma na hom toe en sy sê vir hom, het jy gesien die wyn is op? En Jesus antwoord haar baie interessante iets. Hy sê vir haar, wat het dit met my te doen dat die wyn op is? Met hy's nie die ou wat die wyn voorsien daar nie. Hy's nie die ou wat deel was van die reëlingskomitee nie. Wat het dit met my te doen? Maar iets baie interessant wat hy daarna sê is, my eeuw het nog nie gekom nie. Hoekom sou hy so iets sê? Want Jesus het dit gebruik as om 'n storie vir ons te vertel, om te sê dat daar 'n seisoen in die kerk en in jou lewe en in hierdie gemeente se lewe is wat tot 'n einde kom. Maar die seisoen moet eers klaarmaak. Wanneer jy die seisoen klaarmaak, dan openbaar God iets groter van sy eeu in ons lewens. Want jy sien, ons kan nie somer sy seisoen beleef met winter sy elemente daarin nie. Hoor julle wat ek sê? Jy kan nie winterskleere aantrek en in die somer gaan loop nie, want dit gaan nie lekker werk nie. Jy gaan die eerste plek, gaan jy nie baie goed lyk nie, die tweede plek gaan jy nie baie goed lyk nie, en die derde plek gaan jy nie baie goed mobilise wees nie. Maar so maak ons selfs in die kerk, dat ons nog met die winter goed is, in die kerk, meer wil in die somer ingaan. Maar iets belangrik wat Jesus se moeder se ma toe vir die dienaar sê is, doen net wat hy sê julle moet doen. Doen dit. En wanneer ons vol in 'n nuwe begin wil ingaan, wanneer daar iets in ons lewens moet gebeur, moet daar iets gebeur sodat wanneer dat God in ons lewens sal inspreek. Doen net, en dat ons sal doen dit wat hy vir ons sê om te doen. Dat ons nie ons eie ding doen nie, dat ons nie volgens ons eie visies en ons eie insigte sal loop nie, maar dat ons werklik waar sal doen wat Jesus vir ons sê. En ek dink, en ek wil iets baie gevaarlik sê, ek dink die grootste gevaar waar die kerk homself mee bevind in vandag se lewe en hierdie samelewing, is dat ons nie meer doen wat Jesus sê ons moet doen nie. En dit is die probleem, as ons regtig wil iets laat gebeur in ons lewens, moet ons doen, ons moet reageer op dit wat God vir ons in opdrag gee. Maar nou sien ons dat Jesus vir hierdie mense sê, daar staan klipkanne, maak dit vol. Die klip kan simboliseer vir my die hardheid van ons harte. Ons harte
het soos klippe geword. En die Bybel kom en sê, as ons nie 'n hart van vlees het nie, kan God nie met ons werk nie. En Jesus kom, en hy gebruik hy klipkan, en hy sê vir hulle, baie belangrik, maak daai die klipkan vol water. Want hoe ons ons harte sal kan verander, hoe ons sal kan maak dat daar iets gebeur in ons lewens, is dat daar water in ons lewens inkom. Ja, natuurlik, die water is die simboliek van die Heilige Gees, maar nog meer, water, en ek wil sê, dit is die era waar ons in gaan beweeg vir hierdie nuwe seisoen van kerk, is die woord van God. Water is ook die woord van God, wat in ons lewens moet ingespreek word. Want die woord van God in ons lewens verander sake. So jy moet toelaat, dat die woord skepende krag, verrykende effek in jou lewe sal hê. En ook hoekom hy die klipkanne gebruik het, is, het jy agtergekom, 'n wynsak is nie baie groot nie, maar hierdie kanne het 'n kapasiteit, 'n grootte gehad. Wanneer God, wanneer Jesus iets in jou en my lewe kom doen, doen hy dit in 'n grootheid, doen hy dit in 'n expand, daar gebeur 'n verrykende gevolg in jou lewe, dit wat klein word groot, dit wat verander word verander, wanneer sy woord in my en jou lewe inkom. Die vraag van môre is, hoe kry ek 'n nuwe begin? Want jy sien, baie keer is ons so vasgevang in alles in ons lewens, nou of nou omstandighede is, of het is 'n inspraak van ander mense in ons lewens, of het nou is van iets wat geskryf is teenoor jou, kan ons nie baie keer 'n nuwe begin sien nie. Kan ons nie maak dat ons uitbreek en in 'n nuwe seisoen kan ingaan nie. Met die eerste punt wat ek vanmôre wil sê, is hoe kan ek 'n nuwe begin? Is soek God in jou seisoen. Daar's 'n rede hoekom jy jouself bevind, of het nou 'n lekker of 'n nie lekker seisoen is nie. Daar's 'n rede hoekom God jou in daai seisoen in gebring het. Daar's 'n rede wat maak dat jy moet groei en dat jy moet God moet hoor in daai seisoen. En God gee vir jou die middele, God gee vir jou die toerusting om in daai seisoen te kan opruit. In die seisoen soek God. Moenie wens vir 'n ander seisoen nie, want dit gaan nie gebeur dadelik nie. Want ons moet eers deur alle seisoene gaan. So in die seisoen, as jy jouself in 'n winterseisoen beleef, gaan soek God se warmte in daai seisoen. As jy jouself in die lente bevind, gaan soek God se nuwigheid in daardie seisoen. As jy jouself in die somer bevind, gaan soek God se koelte in daardie seisoen. Maar gaan soek God in die seisoen, nie ander goed nie. Dis die probleem. Ons wil baie keer ander goed gaan soek in plaas van God. In ons seisoene. Dan die tweede ding, laat God se woord deur jou lewe vloei. Want jy sien, God se woord bring skepping. God se woord bring verandering. God se woord bring vernuwing. Laat toe dat God dan in jou lewe inspreek. Laat dit soos water deur jou lewe vloei. En gaan soek God se woord. Gaan soek dit in sy geskrewe woord, wat ons noem die Bybel, maar gesoek ook het in die praatwoord, wat hy gedurig met jou elke dag praat.
Wanneer laas het jy gaan luister, wanneer God met jou praat, God praat met 'n mens op soveel verskillende maniere, hy praat met jou in die natuur, hy praat met jou deur ander mense, hy praat met jou deur omstandighede, hy praat met jou op soveel ander maniere, hy praat met jou in jou gees. Wanneer laas het jy God gehoor, dat hy woorde wat hy in jou lewe inspreek, 'n verandering kan bring, 'n vernuwing kan bring, vertoesting kan bring. Maar laat toe, dat God se woord in jou lewe vloei. Dan die derde, sien Jesus se openbaring in jou lewe. Na al die goed wat gebeur het in die story, nadat Jesus die water in wyn verander het, en die disippels het gesien het, as jy dit kon onthou wat jy gelees het of geluister het, sê die Bybel, het hulle in hom geglo. Hoekom? Nie omdat hy nou 'n lekker ou is, omdat hy wyn gemaak het nie. Omdat hulle die godheid van Jesus gesien het, en dit wat hy gedoen het. En wanneer daar goed in ons lewens gebeur, waar daar verandering kom, wanneer die woord van God verandering in ons lewens kom, en sy openbaring daardeur is, want onthou die Bybel sê vir ons in Johannes 1, begin hy, te sê dat die woord is Jesus, die woord is God. En wanneer ons dan die woord in ons lewens ervaar en sien, sal ons ook die openbaring van God in ons lewens sien. En wanneer ons die openbaring in ons lewens sien en ervaar, sal die verandering ook in ons lewens kom. Maar sodra God homself openbaar in ons lewens en in ons omstandighede en in die gemeente, kom daar verandering. En ons moet op 'n plek kom, dat ons altyd Jesus se openbaring, in wat ook al seisoen jy jouself bevind, want Jesus kan hom ook in die winterseisoene openbaar, wat jy hom kan sien. So ek wil vanmôre jou uitnooi, maak nie saak waar jy jouself bevind, en wat is seisoen nie, maak nie saak wat met jou gebeur nie, laat toe, dat God se woord vir jou verander, en homself openbaar. Wat sy grootste openbaring wat in ons lewens plaasvind, is wat aan die kruis gebeur het, wat ons vanmôre gaan nou denk. As dit gebeur, verdwyn al die ander goed, wat ons so seer maak, wat ons so vashou, wat ons so ons gedagtes so gevangenis neem. Want daar sit nie meer die prentjie van ons omstandighede nie, maar die prentjie van Jesus wat homself openbaar aan ons. Heere, ons kom vanoggend. Baie keer bevind ons onsself in seisoene van winters en herfs wat ons dinge moet verloor. Baie keer bevind ons onsself ook in somers, Here, wat nie so sleg is nie. Maar Here, dat bring U lente in ons lewens. U bring 'n nuwe begin in ons lewens. En ek wil kom bid vir oggend, Here, dat U werklik waar vir ons, vir hierdie gemeente, maar vir elkeen se lewe, 'n nuwe begin sal dit gebeur. Dat hierdie gemeente, hierdie nuwe begin, 'n werklike ware effek in ons lewens sal hê. Heer, dat ons, die geopenbaarde Jesus Christus, sal altyd sal sien en navolg. Dat maak nie saak wat die meerderheid doen nie, maar dat ons altyd opreg en eg voor U sal wees. Wat jy so besef ek, dat die kerk besig is om in 'n nuwe dispensasie in te gaan, wat ons moet onsself voorberei as hierdie bruid van Jesus Christus, dat ons gereed sal wees vir die nuwe begin van God se era in ons lewens. En daarom bid ek dit toe op elkeen se lewens in Jesus naam. Amen.